Rock bottom. Wat beteken rock bottom? Rock bottom is daar waar die tyre die deur tref. En daar waar hy die deur tref, is 'n put met geen bodem nie en jy voel jy val daarin en jy weet nie wat om te doen nie. Dit is hier waar my finansies was. En ek gewonder het, hoe gaan ek oorleef? Dit is ook hier waar ek besef het dat die konsep waarmee ons groot geword het, ek vrek voor ek vra, nie werk nie. En ek voor die voete van Vader moes gaan sit en sê, Vader, U is my enigste uitkoms. U is die enigste een wat vir my sal kan sê wat ek kan doen om 'n ekstra inkomste te kan maak, om nie net te leef nie, maar te oorleef en bietjie van my drome wat ek al die jare gedroom het, meer tyd met my familie en 'n vakansie iewerste waar dit lekker is en stil is en weg van alles af. En Vader het hierdie ongelooflike plan voor my voete gesit. Ek het eers skepties na dit gekyk en het toe opgetel en gedink, is dit die antwoord? En ek het gebid en gevra, so asof Vader nou nie weet nie, Vader, is U seker? Ja, en vandag weet ek dat ek weet dat ek weet dat dit is wat Vader vir my gegee het, om weer my drome te kan optel en my drome waar te maak en nie net 'n paar sente in my sak te hê nie, maar 'n beursie vol vet dollarnote. En ek sê vir julle, ek was maar skrikkerig. Maar omdat ek weet dat dit Vader is wat hierdie plan vir my gegee het, is ek ook so opgewonde en ek wil graag vir julle ook sê wat dit is. So as jy wil weet wat dit is wat Vader vir my gegee het, om nie net te leef nie, maar te kan oorleef en weer drome te kan droom en tyd saam met familie te hê en 'n beursie vol dollars, dan tik jy hier onder in kommentaar vir my. Wys my en ek deel baie, baie graag hierdie wonderlike plan wat Vader God in my hand gegee het om hier op my ou dag nie net te leef nie, maar te oorleef en weer te kan droom.